dankie aan elkeen van u wat gegee het. En ek is bly vir u wat hier is, en ek kan sien dat elke een het 'n mooi glimlag saamgebring. Wie van julle het gesien dat laasnag presies 12 uur het die son helder geskyn? Het nie een van julle dit gesien nie? Wie van julle glo dat die son laasnag presies 12 uur helder geskyn het? Nou word daar eers gediskusseer. Wie van julle glo dat die son altyd skyn? Amen. Amen. Hy hou nooit opskyn nie. Hy skyn net nie altyd oor jou nie. Maar wanneer dit donker word, het jy die belofte dat die son gaan weer oor jou skyn. So moet nie bang wees vir die donker. Die son gaan weer skyn. Die Sotho sê mos, le tsatsi le slavile, die son het opgestaan. Kewelele jy nie weer. Le tsatsi le slavile, kom ons leer gauw Sotho praat, sê gauw le tsatsi. Le slavile. As iemand vir jou vrou gaan het, dan sê le tsatsi. Le slavile. Dit beteken die son het opgestaan. Sê gou vir die persoon langs jou, let sassie let labiel. En die son sal nooit ophou skyn nie. Halleluja. Prys die Here. Die Here het vir ons 'n lieflike dag gegee. En ons gaan luister na sy woord. Ek wil vanmôre graag met u so 'n bietjie gesels oor Johannes die Doper. Dis nou nie Johannes die Apostel nie. Dis Johannes die Doper. Nou, hy was so 6 maande ouer as Jesus. En toe het hy 'n bediening begin. Nou wil ek hier dat u geografies net so 'n bietjie saam met my moet kyk waar dit was. Kyk, ek ken mos nou die kaart van Israel hier bo, kry jy die gebergte van Hermann, van daar af vloei die water in die Jordaan, het kom af hier na die see van Galilea, en dan so 'n bietjie verder af hier in die dooie see. Nou net so effens wes van die dooie see, noordwes van die dooie see, daar kry jy Jerusalem. Nou Johannes die Doper het so wat 8 kilometer bokant noord van die dooie see, daar het hy mense gaan doop en hierdie bediening van hom begin. Kyk weer mooi na die prentjie. See van Galilea, plus minus 8 meter noord daarvan, hier doop hy mense. En ongeveer 32 kilometer van daar af, aan die weste kant, hier kry jy nou Jerusalem. Dit was 'n barre, dorre plek. En daar het hy man alleen, het hy hierdie geweldige taak aangedurf en die evangelie verkondig wat teen die grein was van baie jare sy tradisie en van godsdienstgebruike. Nou, kom ons kyk na die persoon Johannes self. Ons lees van hom nie veel. Aan die begin van elke evangelie lees ons wel van hom iets, sy bediening wat hy uitgeleef het, maar ons lees inderwaarheid nie van hom veel nie, maar wat ons wel lees is dat daar waar hy bedien het, was sy kleed van kameelhare, dit was maar grof gewees. En hy het 'n leergordel gehad. Nou, eintlik was dit 'n gordel wat arme mense gedra het. 'n gordel was
was ook 'n status symbool. Want die ryk mense se gordels was van linne, van sy, en dan was dit geborduur met goud en met silwer en versier met kosbare gesteentes. Nou Johannes se kos was ook sprinkane en wilde heuning. Nou ja, vir 'n Sondagmiddag weet ek nie hoe sal dit smaak, maar goed. Hulle het die sprinkane gesout en gedroog, en dan het hulle dit met wilde heuning geëet, en dit was nou maar ook die kos wat arme mense geëet het. Ons noem dit boskos. En dit is hoe Johannes geleef het, en daardie barre omgewing, en onverskrokke hierdie evangelie verkondig het. En wat ook indrukwekkend was, is die feit dat daar talle mense in die omgewing gekom om deur hom gedoop te word, en selfs vanuit Jerusalem, mense van die sinagoge, godsdienstige mense, het gekom en is deur hom in die Jordaan gedoop. Nou die Griekse woord wat hier vir doop staan is baptizo. Jy kan maar dit gerus onthou en gaan naslaan wat dit beteken. Baptizo. Hulle het hierdie plus minus 32 kilometer van die sinagoge af, van Jerusalem af, gekom en is deur hom gedoop. En toe raak die mense in die sinagoge nou onrustig. Want daar was eintlik geen vreemde of ander kultuur of tradisie toegelaat. En hulle stuur toe 'n afvaardiging om te gaan ondersoek instel. Wat is dit wat maak dat mense so ver gaan om deur hierdie man gedoop te word en om te luister na die evangelie wat hy preek? En hier kom die afvaardiging aan. Dit is goed belese mense, intelligente mense, netjies geklede mense. En hoor ek hulle sê, jy Johannes? Ja, ek is Johannes. Maar ons wil graag 'n bietjie meer weet van jou. Wat kan jy ons vertel wat ons nie weet nie? Kyk die klere wat jy aantrek. Dit kom beslis nie uit 'n boutiek uit nie. Jy koop nie waar ons koop nie. Die kos wat jy eet. Nee man, nee, ons eet 5 ster. Kyk net na hierdie gordel van jou. En dan, waar bly jy? Onder watter boom slaap jy? Hoe lyk jou meubels? Kan ons jou CV sien asseblief? Het jy daar enige kredietwaardigheid? My wêreld, man, jy moet daar nou 'n CV hê. En toe antwoord Johannes in Johannes 1 vers 22 en 23. Toe sê hulle vir hom, wie is u, dat ons antwoord kan gee aan die wat ons gestuur het? Wat sê u van u self? Hy antwoord, ek is 'n stem van een wat roep in die woestyn, maak die pad van die Here reguit, soos Jesaja die profeet gesê het. Vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom, en hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld weggeneem. Nou, interessant, maar nadat Johannes nou vir Jesus gedoop het, het Jesus verder noord beweeg. Ongeveer 5 kilometer van daar waar Johannes bedien het. En daar
het hy begin met sy 40 dae vas en het die Satan hom ewig versoek. Johannes het egter met sy bediening voortgegaan en hy het mense gedoop, mense bedien en begin om sy eie disippels op te lei. Nou wat was die prediking van Johannes? Ek wonder of julle weet wat is die tema van my boodskap. Die tema van my boodskap is die mees dringende stem vir Suid-Afrika. En hier kom ek nou by die stem. Die mees dringende stem vir Suid-Afrika. Johannes roep uit, en dit was sy bediening, hy sê, maak die pad van die Here gelyk, van die Here kom. Jesus kom, die Messias kom, maak sy pad gelyk, maak die pad van die Here reguit. Nou, dit was die kultuur en die tradisie van daardie tyd, dat as hulle 'n koning verwag het, dan het die mense van daardie dorp, het hulle ingespring, en het hulle bosse uit die pad uitgevat, hulle takke uit die pad uitgesleep, hulle het gelyk gemaak so ver moontlik, hulle het opgevul, hulle het bruggies gebou of brûe gebou, om dit vir die koning maklik te maak, om by hulle uit te kom. En nou sê Johannes, Jesus, die koning is op pad, en ons moet dit vir hom maklik maak. Maak dit vir hom moontlik, want hy is op pad na ons toe, die zaligmaker, die ene wat gekom het, om vir ons heil te bring, die grootste vorm van geluk wat daar ooit kan wees. Maak dit vir hom maklik. Ai, mense kan het lekker so moeilik maak. Nou, ek wil metafories wil ek sê, dat ek skaam kry, as ek terugdink aan my eie lewe, en ek dink aan waaroor Jesus, daar in my tye al alles moes geklim het, en waaronder hy moes deurgegaan het, om my volle aandag te kry. So ek, ag, Here, help my, dat ek dit vir u maklik sal maak, die pad gelyk sal maak, die pad skoon maak, want ek verwag my verlosser, halleluja. Kyk, as iemand Jesus verwag, dan moet dit baie duidelik waarneembaar wees. Jy moet dit in die persoon se gedrag kan sien. Jy moet dit in die persoon se woorde kan hoor. Jy moet dit in die persoon se gesindheid en motiewe kan sien en kan sien, maar hierdie persoon verwag die koning van alle konings. Hy berei voor. Hy is netjies. Sy is nie slordig nie. Sy is op haar plek. Sy projekteer alreeds die karakter van iemand wat voorberei om binnekort aan die sy van haar verlosser te staan. Halleluja. Jy sien, wanneer die mens Jesus aanneem as zaligmaker, dan moet daar 'n verandering wees. Dit moet 'n duidelike verandering wees, want daardie oomblik verklaar jy inderwaarheid vyandskap teen die werke van die vlees. Jy versoen nie daarmee nie, jy harmoniseer nie daarmee nie. Jy verklaar oorlog teen die werke van die vlees en jy sê, I've decided to follow Jesus. Amen. The world behind me, Jesus before me. Hallelujah. Halleluja. Ek onthou, toe ek so wat 60 jaar gelede vir die eerste keer van my ou vroukie gaan kuier het. Ek onthou nog die blos op haar wange en die opgewonde klop van die hart. En nog alles as wat gister was.
Weet jy, ek het myself daarom al vir jou reg gekry, hoor, ek het elke haartjie was op sy plek. En sy het nogal ver van ons gebly. Ons aan die diskant van die dorp aan die regte kant en sy aan die ander kant van die dorp. Dit was die verkeerde kant. Maar dan het ek gesorg dat tot elke speek van my fiets wiel geblink het. En as hy nog weet dat ek het gekom, dan was hom altyd vir my 'n ou verrassingkie. Liefde maak 'n fantastiese verskil. Liefde maak 'n verandering. Liefde word gesien. Liefde is 'n werkwoord, dis 'n daad. Dis nie net iets wat jy stel nie, dit is iets wat jy doen. Dan kan die tienerdametjie, sy wou in die huis net mooi niks doen. Sy wou haar hand nie in water sit om skorrelgoed te was. Haar kamer was deurmekaar, alles was snorrelig. Sy het geribbeleer en geprotesteer teen elke opdrag om iets te doen. En toe skielik een oggend vroeg, toe hoor haar ouers, maar hier is 'n gewerkskaf in die huis, toe het sy nou opgestaan, en sy het begin om die huis skoon te maak, om skorrelgoed te was, en sy vryt die vloere blink, en sy kry haarself netjies, en wonder nou, wat het nou met haar gebeur, in die volgende oomblik, toe trek die boyfriend met sy motorfiets, en sy stikke met chili bewerk, verskil gemaak. Wanneer iemand lief het, dan kan jy dit sien. Daar is 'n passie. Daar is 'n deernis. Daar is begrip. Daar is deursetting. It's a way of non-return. Ek wil ook sê, sy man een keer gesê, toe hy het so 'n Volkswagen gehad. Volkswagen wat hy so opgesoek het, die ding was vreeslik warm gemaak, maar die ding het hom baie moeilikheid gegee en dan maak dit hom warm. En op 'n dag toe slaan hy die deur so hard toe en hy gee so 'n snaakse woord. En ek sê vir hom, waarom verkoop jy nie die ding nie? Hy sê, man, ek kan nie hierdie ding verkoop nie, ek het al te veel aan die ding spandeer, ek gaan verloor as ek hom nou moet verkoop. Nou ek sê maar vir my vrou ook, man, ek het al soveel in jou spandeer, ek gaan jou opgebring. Sê toch vir jou lewensmaat, ek gaan jou opgebring. 'n stem in die woestyn. In die woestyn het Johannes geword wat God graag wou gehad het hy moes wees, 'n stem van God. Die maar sommer net meer sy eie stem nie, 'n stem van God. Dit lyk vir my dat toe hy van al die etikette, van al die swier en van al die eie prestasies ontslaag geraak het en het in die woestyn neergelê het, in die barre aarde van 'n onbesaaide land. Dit lyk vir my dat toe het op 'n plek gekom dat God gesê, hier is jou CV, my stem. In 'n onbesaaide land, daarin te stap en te sê, nou gaan ek vir die Here werk. Dit lyk soos of daar geen belofte is nie. Daar is geen oes wat jy kan verwag nie. Daar is nie 'n ongeploegde land nie. Wat kan ek verwag? Ek kyk maar net op na die Here, wat die gewer van alle goeie gawe is, en ek vertrou hom verskrokke op U, want ek is op die plek waar U wil hê ek moet wees. Daar is net een veilige plek op aarde, mense. Of dit nou in die Sahara is, en of dit ergens op Groenland is, op die ysgletsers is, die enigste plek waar die veilig is daar waar Jesus wil hê U moet wees, en daar moet jy vir hom 'n stem wees. Halleluja! Een vriend van my
En 'n paar van sy mense hou eendag diens, openlik diens daar in Lichtenburg, by 'n park, tussen die bome hier in die aand. En terwyl hulle so sing, en die een na die ander getuig, toe kyk die man rond en hy sien geen mens naby, en hy praat met die Here, hy sê, Here, is dit die moeite werd? Ons is besig om vir die bome te preek, en die bome het nie ore nie. En die Here sê vir hom, die bome het ore. En ek kyk toe so stip na die boom, het is in my wêreld daar in die mik van daardie boom, en in die mik van daardie boom, daar sit mense en hulle luister na hulle. Ek sê, al wat jy moet doen is, wees 'n stem vir God op aarde, of dit vir 1 of 2 persone is, maar wees 'n stem, want God se stem kan dinge verander, wat 'n mens se stem nie kan doen nie. Ek sê niks van enige party nie, ek sê niks vir of teen enige politieke party nie, maar wat ek hier onomwonde sê, is dat die mees belangrike stem, is nie jou kruisie agter in die naam van 'n politieke leier nie, maar dit is die stem van God deur jou, wat vir 'n wêreld om jou sê, bekeer julle en dra vrugte wat by die bekering pas, en maak die pad vir ons koning Jesus gelyk, halleluja. Nou, natuurlijk moet 'n mens maar stem vir jou land, dit is so, ons kan nie apaties wees teenoor dit wat in die wêreld aangaan nie, ons kan nie soos 'n volstruis ons kop ergens in 'n gat indruk nie, en sê ons sien niks nie. En ons wat heeltemal afsydig is, en sê, nee wat, ek stem nie, dit is nog steeds ons land hierdie, maar daardie persoon moet maar weet, dat inderdaad, dit maak nie saak aan watter land, in watter deel van die wêreld nie, maar die persoon wat nie stem nie, gee sy stem vir die heersende party. Die mees belangrike stem, God se stem deur jou, wat mense se lewens radikaal kan verander en 'n invloed op die ewigheid kan hê. As ons God se stem is, sal hy die verantwoordelikheid aanvaar vir dit wat ons sê. Maar soveel keer het ek al gehoor dat mense God die skuld gee vir die foute wat hulle gemaak het. Nee, ons moet die verantwoordelikheid aanvaar vir ons eie foute. Ek illustreer dit graag so, wanneer ek moet tee en bone china koppies gee, dit is so moeilike werk hier, hy goed sê, ting, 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 ek over die ding wat sê, top, top, top. Dan kom ek na julle mense en dan sê ek, man, die piering en die koppie is alles jou noor. Dit is beteken hoe dat ons die stem van God is. Ons dra dit nie altyd so netjies oor as wat ons dit moet oordra nie. En ag woorde kan 'n mens so maklik in die moeilikheid laat beland. Daarom sê die Bybel, as jy sy stem is, hoef jy nie bang te wees nie. Hy sê, Matteus 10 vers 19 en 20, wanneer hulle julle oorlewer, moenie julle kwel oor hoe of wat julle sal spreek nie, want dit sal julle daardie uur gegee word wat julle moet spreek, want dit is nie julle wat spreek nie, maar die Gees van julle Vader wat in julle spreek. Halleluja! As mense op die plek kan kom dat jy sê, dis nou nie meer ek wat praat nie, jy aanvaar die verantwoordelikheid vir die tee wat in die piering beland, dis waar, mense maak foute, maar as jy kan sê, ek weet God praat nou deur my, dan is dit 'n krag beter as enige stem en 'n kruisie agter 'n politieke naam.
verantwoordelikheid neem vir wat ons sê. Esegiel 13 daarin waarsku die Here ons, in Esegiel 13, teen mense wat profeteer en wat sê, die Here spreek, terwyl die Here nie gespreek het nie. Esegiel 13. Nou, profete is nie noodwendig altyd vals nie, maar hulle maak foute. Hulle las so maklik 'n stertjie by. Daarom lees ons in 1 Korintiërs 14 vers 29, laat 2 of 3 profete spreek en die ander dit beoordeel. Waarom sê die Bybel ander moet dit beoordeel? As daar nie 'n moontlikheid van 'n fout is nie. So, wees maar verdraagsaam as iemand iets sê en hy maak 'n fout. Wie se stem is jy? Wie se stem is ek? Ek dink aan iemand, hulle het 'n papegaai en die papegaai begin toe praat, maar die vrou maak te verskoning en sy sê, julle moet nou maar verskoon, hierdie papegaai raak nou stout, want hierdie papegaai begin nou vloek. Maar wat het die papegaai eintlik gedoen? Wie se stem was die papegaai? Die papegaai was inderwaarheid maar net die stem van sy aanklaer. Die papegaai was die stem van sy aanklaer. Mense wat mense aanpor en aanhits om die verkeerde te doen en die verkeerde te sê of die goeie nie te doen. Daardie mense gaan nie by jou staan die dag wanneer jy in die moeilikheid is nie. Daardie dag gaan jy alleen staan en hulle gaan dalk teen jou getuig. Daar is buite baie mense wat daarna smag om God se stem deur jou te hoor. Nou ons lees in want dat Paulus sê, hy vra van mense, hy sê bid vir my, Esegiel 16 vers 19, hy sê bid vir my, hy sê sodat 'n woord my gegee mag word as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak. Bid vir my, die oomblik as ek my mond oopmaak, dat 'n woord aan my gegee sal word. Dit kom nie van hier af nie. Dit word aan my gegee uit die hemel uit. En dan kom dit hier uit my mond uit. Dat ek die verborgenheid, dit wat mense nog nie weet nie, Jesus het jou lief, Jesus het vir jou sonde gesterf, Jesus is hier om die wêreld te verander, Jesus is hier om inspraak te doen in die regering, Jesus is hier om reën te gee op dorre plekke, Jesus is hier om lewens en nasies te verander. Johannes 1 vers 15 en 16 sê enkele gedeeltes, hy sê Johannes getuig van hom en roep en sê uit sy volheid het ons almal ontvang, ja genade op genade. Dis genade dat ek en jy hier is vanmôre, my broer en suster. Dis genade dat ons het wat ons het. Dit is nie iets om op te roem nie, as jy roem in Christus, halleluja. Vat jou trofee, vryf dit bloed, dat mense waarna kyk en op die skouer klop, maar as hulle gesuile wegdraai, van daar af sit dit neer en sê, Here, dankie dat ek die trofee hier op my rad aan uitstal, aan u al die eer, die gloria. Johannes, die woord Johannes in Hebreëus beteken the grace or mercy of Jehovah. Dis wat die wêreld wil sien.
Hier kom die genade, die liefde en die guns van God aangestap. Hier is 'n stem, hier is, ek wil graag hoor, en as hier die stem sê, mag gelyke maak reg, dan wil ek graag hoor, en ek wil graag doen, want ek verwag my verlosser, Jesus is op pad. Ek dink aan 'n onderwyser, hy het 'n ou vertel my sommer ons. Hy sê as hy stout was op skool, dan moes hy gaan bid dat 'n onderwyser die rotting gevat en dan het hy gesê, "Hoekom slaan ek jou?" Dan sê hy, "Omdat ek omgee." Omdat ek omgee. Protesteer die kind en sê, "Maar meneer, omgee is net een woord." Ek haas maar in die einde toe. 700 jaar voordat Johannes hier bedien het Jesaja geprofeteer en gesê, daar sal 'n man soos Johannes opstaan en sal begin preek en sê, maak die pad vir die Messias gelyk. 700 jaar later, toe kom Johannes en hy sinkroniseer met die plan van God en hierdie profesie word vervul. 'n Engel verskyn aan Manoag en sê vir Manoag, luister, jy gaan die pa word van Samson. Nou, Manoag het nie verwag dat sy vrou sal verwag nie. Want sy was onvrugbaar. En hy vra toe vir die engel, hy sê, wat is die naam? En die engel sê Rigters 13 vers 8. Die engel van die Here sê vir hom, waarom vra jy my naam terwyl hy wonderbaar is? Nie eers die engel het 'n naam gehad nie. Ek is 'n stem. Ek is 'n stem. Ek is 'n stem van God wat roep, wat sê bekeer en dra vrug wat by die bekering pas. Halleluja, die onverwagte. Hier gebeur 'n bonatuurlike wonderwerk. Ek dink, andere kere gaan die tienerdametjie wat gesê het, ek wil net 'n klein bietjie verwagtend geraak het. En ek wil vir u sê dat hierdie is nie 'n plek en 'n tyd om 'n klein bietjie te verwag nie. Maak jou verwagting groot, want God is groot, halleluja. Jou stem beteken baie, want as jy jou stem gebruik en jy kom so naby in die hart van God, dat jy sy hartklop voel, dat jy sy wens leer verstaan en ken, en jy dit aan die mense oordra, dan ergens is daar 'n Johannes wat opgewek gaan word. Ergens is daar 'n Samson wat gaan opstaan, 'n leier wat die vyand gaan verslaan, en wat jou volk gaan lei, en wat die Here gaan gebruik om groot dinge te doen. Ergens in jou stem is daar 'n produk, iemand wat sal opstaan, en 'n leier, 'n magtige leier sal word. Ergens, hou aan om te saai, hou aan om die stem van God te wees. God se stem in jou mond is net so goed soos sy stem in sy mond. Dit kan Samsons en Johannes leiers opwek en 'n nuwe wêreld skep. Jou belangrikste CV is om die stem van God te wees. Sê toch met, ek stem. Sê vir die persoon langs jou, stem jy? Kom ons staan asseblief. Halleluja. Halleluja. Prys die Here. Prys die Here. Sê vir die persoon aan die ander kant van die kerk, stem saam. Ons is 'n stem van die Here, halleluja. Gaan vervul jou bediening, kom ons maak ons oë toe. Here, baie dankie vir 'n voorreg wat ons gehad het om vanmôre so by mekaar te wees. Dankie vir u woord. Dankie dat ons die mees belangrike stem vir Suid-Afrika kan wees, en dit is God se stem. Mense het u nodig. Hulle wil hoor wat u sê. Help dat ons 'n demonstrasie van u wil op aarde sal wees. Mag die vrede van God,
liefde van die Here Jesus, die Heilige Gees met elkeen van u wees en bly. Geïnspireerd, gesalfd is u en geseënd gaan die huis toe in Jesus naam. Amen. Halleluja. Prys die Here. Sê vir die persoon naby jou, let sassi les la vile en gaan geniet die Here.